werkt in een duo. Maar dit heb ik nou klaar geschreven. Ja, het is nou 3 voet diep, 121 meter. En hij zei van mij, die terugvoering is grijs. En ik schrijf grijs. Dan doen we het weer. En ik voel hem weer. En ons gaan honderdduizenden aan deze prijzen weggeven. En mooie Basies sal jy sien alles word uitgesit op 'n manier dat ou naby alles naby jou het. Jou net is maar gewoon is 'n gewone keep net. Ons gebruik lang nette om die vis te bewaar. 4 meter, dit is standaard vir ons. Ons hengel natuurlik omtrent vir enige spesies wat daar beskikbaar is. Daarvoor jou kan jy sien die ouens het vandag die klein kirpertjies getag het. Ouens het dit getag het, né? Ja. Dankie. Die sitplek basies die seat box. Kan van enige tipe gehalte wees, jy het basies 'n seatbox nodig waar jou goedjies kan ingaan. Dis waar jy jou hele dag aan spandeer. Al jou attachments maak vas aan jou box. Hierdie is nou een van die betere bokse, maar 'n gewone houtboksie met 'n installasie soos wat die feeder ouens gebruik, 100% reg. Maar basies klap hy daar in en nou begin ons hierdie paal uitwerk. Wanneer ek my spot het, ons is natuurlik baie sensitief. Een ding van paal is die ouens werk presies op 'n kol. Typies die hoekies, daar is 'n nommer 16. My keuse sal 16 wees vir die muddy, dalk 'n bietjie groter vir die karps as ek hulle agter gaan hengel. Maar die is baie sensitief.